Goeiemorgen julle, welkom bij een baie, baie kort boodskap vanochtend. Ons gaan pause druk op Kolossense vir hierdie week, ons gaan weer aangaan, en ons twee redes hiervoor. Ek voel sterk op ons harte dat vandag het ons een boodskap van bemoediging wat ons vir jou wil gee. Hierdie boodskap is vir allemaal in Every Nation Okahanya, vir enig iemand wat hierdie kerk sy familie noem, ons wil jou vanochtend kom bemoedig in hierdie baie moeilike tye. Die tweede rede, hoekom ons paus, vriende, ek en my familie, ek is nou deur COVID 10 dae in isolasie gewees, en Marlo is nog besig om deur te kom, die kinders het allemaal symptome, maar hulle kom goed daardeur. So die tweede rede, hoekom ons dit paus druk op Kolossense, is dat die asem is maar nog een bykie kort, en ons wil net vandag een bemoedigende boodskap bring, vriende. So dankie vir allemaal, somme van my kant af, wat gehelp het vir ons in die tyd. Is regtig cool om te sien hoe die gelowiges kan saamspan, en ek wil jou sommer bemoedig om so voort te gaan. So vandag is een bemoediging en een aanmoediging, een bemoediging om ons focus op die regte dinge te sit, en een aanmoediging, een uitroep tot opdrag. Ek wil ons allemaal vra om op aksie te neem in die tyd, en nie helemaal te gaan wegkruip nie. Ons is in hierdie derde vlaag van COVID en natuurlijk is het verskriklik erg. Die stories wat hy ou hoor en hoe genadeloos hierdie siekte ons vat, los ons op een plek van onzekerheid baie. Daar is baie van ons mense wat siek is in die gemeente, baie van julle se familielede is siek, allemaal word direct of indirect by jou besigheid, hoe dit ook al is geraak. Vriende, en ek wil jou sommer net bemoedig volgende om nie in vrees te leven nie, maar in geloof maak seker dat ons focus op die rechte dinge sit. Efesiërs 3 vers 16 praat Paulus van strength in the inner man. En ons het dit nodig op hierdie tyd, en in hierdie tyd is het die woord van God, die absolute onwankelbare woord van God, wat ons nodig het om in ons inner man te kry, sodat ons krag kan kry om te volhard in hierdie baie moeilike tye. Vriende, so dis wat ek vanoggend wil doen. Daar is soveel dinge, soveel informatie wat weer na ons kant toe kom, wat beloof om standvastigheid te bring, totdat het nie meer bring nie, totdat het wankel, want dit kan nie vastigheid beloof nie. Daar is een plek waar ons standvastigheid kan kry, en dis in die woord van God, dis by God self, die Gees in ons. En ek wil jou bemoedig om daar lewe te gaan soek in hierdie tyd. Jesus word in Matteus 4 vers 4 versoek, en een van die antwoorde wat hy gee is: mens, dit sluit ek en jy in, sal nie net leef van brood nie, maar van elke woord wat van God afkom. Die woord van God is vir my en jou een bron van lewe in hierdie tyd, vriende. Ons moet nie net dit lees nie, ons moet mediteer op dit, ons moet seker maak dit val in ons inner man, sodat ons krag kan kry en ons focus kan hou op die dinge wat regtig saak maak op hierdie tyd. So ek lees vir jou een psalm, psalm 125, wat die laaste tyd regtig vir my gehelp het, en waarop ek baie gemediteer het. Dis een pelgrimslied, of in Engels sal het wees, a song of ascents. En wat het is, dis een groep psalms, psalm 120 tot psalm 134, wat sou gesing word deur die jode wat opgegaan het na Jerusalem toe vir van die groot feeste. Jerusalem was een stad op een berg, so dit is hoër as die ander gebied om dit, so dit is hierdie opwaartse tog wat wys na ons christenskap, wat opwaarts altyd is, vorentoe beweeg, wat hierdie pelgrims sou gevat het en dan hierdie liedere sou saam gesing het. En ek wil dit vir jou lees, psalm 125, ek gaan net 4 verse lees van die psalm, en dan gaan ons na 2 van het kyk. So, hier is psalm 125, een pelgrimslied: die wat op die Here vertrou, is soos Sionsberg wat nie wankel nie, en altyd vas bly staan. Soos die berge Jerusalem aan alle kante beskerm, so beskerm die Here sy volk nou en vir altyd. Oor die grondgebied van die regverdiges sal 'n goddelose nie die mag kry nie, sodat die regverdiges nie in misdaad verval nie. Here, doen goed aan die wat goed is, die opregtes
van hart. Vrienden, ik wil stilstaan bij Psalm 125 vers 1 en 2. En als je die volgende twee woorden onthoudt, gaan je die boodschap onthouden. Positie en protection. Position en protection. Dit is wat die Heere vir ons vanochtend communiceert in die Skrif. Dit is die woord wat in ons inner man moet inkom, waarop ons moet mediteer. So heel eerste begin hierdie psalm met ons positie, ons veilige, onwankelbare positie wat ons het. Dat is een belofte voor ons, voor die wat hulle vertrouwen op die Heere sit. Luister weer naar Psalm 125 vers 1. Die wat op die Heere vertrouw is, dis een belofte, soos Sionsberg wat niet wankel nie en altijd vast bly staan. Dis die onwankelbare positie wat beskikbaar is voor mij en jou, wat al ons vertrouwen op Christus sit in hierdie tye vooral. Vrienden, dis soveel dinge wat weer kom om hoop te beloven, om veiligheid te beloven, maar daar is één plek waar ons vertrouwen moet wees, dis op Christus, en dis waar ons standvastigheid sal vandaan kom. En natuurlijk, als jy enig iets soos ek is, bereik jy die plekke waar jy voel, joh, ek is bezig om te wankel, ek is nou onzeker, wat gaan jy aan? Hier is soveel onzeker dinge om my familielede word siek, hoe werk dit dan nou? En dan vind ek uit, dat elke keer als ik die plek bereik, is mijn hoop niet ten volle op die Heere nie. My hoop was op iets anders en die ding het gewankel, want het kan niet standvastig bly nie. En dan voel ons binnen ons is ook bezig om te wankel. So ek wil jou bemoedig, dis waarmee die Heere bezig is, om ons een diepe afhankelijkheid, een diepe vertrouwen van hom te leer in hierdie tyd. Dat al ons hoop op hom sal wees vir toekomst, dat al ons hoop vir veiligheid, al ons hoop vir gezondheid, op hom sal wees. Dis nie te sê, jy dra nie een masker nie, dis nie een hoogmoedigheid waartoe ons gaan nie, neer, ons is nog nie in die hemel nie, so hier is ons vatbaar vir siektes op aarde, en daarom wil ek jou bemoedig, maar sit al jou hoop op Christus, en kyk dat die belofte sy stand sal hou, dat ons sal standvastig wees in hierdie tye. Dis die belofte wat daar vir my en jou vanochtend beskikbaar is. En ek wil jou bemoedig om met jou kinders, of wie ook al in jou gezin is, te gaan sit en hierdie te gaan verduidelik, dat so Sionsberg sal ons nie wankel nie, as ons vertrouwen in Christus is. So dit gaan oor die positie. Dan, waar vers 1 praat oor positie, praat vers 2 oor die beskerming wat ons kan geniet in Christus, in die Heere, ons protection, dis die tweede ene. En om hierdie te sien, moet jy een bykie dan gaan Google of printen gaan kijken naar hoe lyk die omgeving om Jerusalem, want hier is die Skrif. Soos die berge Jerusalem aan alle kanten beskerm, so beskerm die Heere sy volk nou en vir altyd. Weer eens een belofte van veiligheid. Ons het ons standvastige positie in Christus, nou praat het van ons veiligheid in die Heere. Jy sien, Jerusalem is hoër as die omliggende area. Dis een city on the hill, een stad op een berg. Maar die onmiddellike berge net rondom Jerusalem is nou weer hoër as die stad. So dit vorm spreekwoordelik een muur om Jerusalem. Dalk nie helemaal om nie, maar hier is wat die tekst communikeer, dat sy mense, die gelowiges, is van elke hoek en draaikie beskerm teen aanvallen van die bose. Maak nie saak wat engel hy wil gebruik nie, ons is beskerm. Dit laat my dink aan Romeine 8 vers 35 en ook 37 wat so klink. Wie kan ons van die liefde van Christus skei, leiding of benauwdheid? Hierdie siekte bring baie keer benauwdheid of vervolging, honger of naaktheid, gevaar of swaard. Vers 37, maar in al hierdie dinge is ons meer as oorwinnaars deur hom wat vir ons lief het. Die goeie nuus is dat die vijand is oorwin omdat Christus die dood oorwin het. Omdat hy nie in die graf geblei het nie, het die dood ook nou self sy angel. So al kom dood na ons toe en daar soveel slegte stories wat ons hoor in hierdie tyd. Maar vir ons wat in Christus is, is selfs die angel van die dood verwyder. Selfs dit wat die vijand dink hy gaan ons vermorsel, is vir ons net een weg na die volgende lewe toe, na die Here toe. Ewige glorie saam met hom. Vrienden, daarom wil ek jou bemoedig om te mediteer op hierdie prentjie van die Heere beskerm ons van elke hoek en draai. Vir die wat in hom is,
Hij beschermt ons soos die bergen rondom Jerusalem is. En weer eens, gaan kijken, Google een prankje en gaan wijs jou familie, wijs jou kinders, dit is hoe die Heere ons beschermt. Help hulle om nie in vrees te leven, nie. Help hulle om nie in hoogmoed te leven in hierdie tyd en te dink ons is nie vatbaar vir al hierdie dinge. Nee, ons is nie in die hemel nie, ons is, maar weet jy wat, selfs die doodse angel is verwyder vir ons wat in Christus is. Daarom wil ek jou bemoedig om nie in vrees in hierdie tyd te leven nie en toe te laat dat hierdie skrifte in jou inner man sal kom, zodat ons kan krag kry om te volhard in hierdie tyd. Vriende, en mag ons ook een stad op een, lig, op een berg wees, lig vir hierdie dorp wees. Vriende, ek wil jou bemoedig om nie helemaal te isoleer en weg te kruip nie, maar gaan vind uit waar jy kan help. En ek het dit goed gedink om af te sluit, wel met Kolossense 1 vers 9, dis Paulus wat het skryf uit die tronk, hy is ook in lockdown, een bykie erger as ons, maar hy is in lockdown, en hy hou hom bezig met sekere dinge, hy het in hierdie tyd, wat ek nou hierdie skrif jou gaan lees, hierdie skrifte het hy geskryf, terwyl hy Efesiërs geskryf het, Filemon, teen Filippense, so dit is ongelooflik om te sien, dat hierdie hou, in hierdie moeilike tye, soos wat ons ook nou beleef, nie stil gaan sit nie, maar die Heere gebruik hierdie tye, om van sy beste werk deur Paulus te doen, en ek weet, dis wat die Heere ook in hierdie tyd wil doen, hy wil ons gebruik om lig en sout te wees in hierdie tyd, so mag ons dit wees, maar hier is wat Paulus skryf, en toe ek dit hierdie skrif weer raak lees, hierdie week, in vers 9 van Kolossense 1, toe stop ek net daarby. So kom ek lees weer uit Kolossense 1, 9, daarom van die dag af, dat ons van julle gehoor het, Paulus praat van die gelowiges in Kolosse, en die geloof wat hy van hulle gehoor het, hou ons ook nie op om vir julle te bid nie. En net die vers het my getref, en hy oortuiging gee, vriende, dat ons is regtig stadig om vir mense te bid, vooral vir die gelowiges, vooral in hierdie tyd. Vriende, daar is soveel mense wat vir ons gebid het, daar is soveel krag in die gebed van een regverdige. En ek wil jou bemoedig, hier is die aanmoediging, om oor te gaan in aksie, moet nie spaarsamig wees met jou gebede in hierdie tyd nie. Begin bid vir die gelowiges, daar is soveel mense wat siek is, daar is soveel krag in ons gebed, en ons het regtig nodig om op ons knieë te kom voor die Here en mense op te dra na hom toe in hierdie tyd. En Paulus, een besige man, ja, hy is nou dalk onder huisarrest, maar hy het een besigheid gehad, hy het een bediening gehad, hy het soveel mense gehad waarna hy omsien en geld wat hy van ander kerke vat, en steeds is sy gebedsboek vol gebede en intercessie vir die gelowiges. Vriende, wat een voorbeeld vir ons om te volg. Daar is soveel krag vir ons in hierdie gebed. En hier is waarvoor hy vir hulle gebid het. Ons vraag God dat hy deur al die wysheid en insig wat die Gees gee, daar is wysheid en insig wat ek en jy moet kort, en dit kom van die Gees af, nie van die mens af nie, julle sal, sy wil duidelik sal laat ken. Hy bid dat hierdie gelowiges Christus se wil sal ken. Dit is een gebed wat ek en jy vir onsself moet bid, maar wat ons ook moet bid vir die gelowiges, dat ons sy wil sal ken en insig van die Gees sal kry, dat ons openbaring sal kry. En dan hier kom die volgende deel, die effek van die wil van God ken, die effek van insig kry van wat hy wil hê. Sodat, dis vers 10, julle tot eer van die Here sal lewe deur net te doen wat hy verlang. Hierdie openbaring is nie net 'n openbaring vir kennis onthalwe nie, knowledge puffs up, maar die liefde bou op, nee, hierdie kennis, hierdie openbaring wat hy vir ons skenk uit die skrifte uit, is nie net sodat ek en jy kan sê, wow, hy het vir my so mooi oopgebreek nie, nee, is dat het ons lewens sal verander, sodat ons op 'n ander manier sal lewe. Dis wanneer die openbaring tot sy volle effek sal kom. Mag julle vrugte dra deur goeie werke en toeneem in die kennis van God. Dis die effek van 'n openbaring, of wat die openbaring op ons lewens moet hê. En dan vers 11. Mag God deur sy wonderbare krag julle alle sterkte gee om in alle omstandighede geduldig te volhard. Dus hier waar ons uitkom, wanneer ons sy wil ken, wanneer die openbarings daarvan ons lewens verander, dat ons op 'n plek kom waar ons krag het om te volhard. En ek weet nie van jou nie, maar ons allemaal het het seker sekerlik nodig nou.
Vriende, so kom in die woord. Vra die Heer om ons geestesoë in te stel op die waarhede, laat het ons levens verander, so dat ons kracht kan hê om te volhard in hierdie tye. Vriende, bid hierdie gebed oor jouself, bid hierdie gebed oor mense. Vriende, ek wil jou bemoedig om uit te gaan hoor waar jy kan help. In fact, nou, soos jy daar sit, begin mense sommer net WhatsApp. Hey, is julle alright? Hoe gaan het met julle? Het julle iets nodig? Ek weet nie hoe sal ons deur het gekom het, as daar nie mense is wat vir ons gebid het nie, as daar nie mense is wat kos vir ons bring nie, vriende. En laastens wil ek jou bemoedig om nie in vrees te leven nie, maar ook nie in hoogmoed te leven nie. Draai jou masker, maar wandel in geloof. Help mense, wees lig en sout in hierdie tye. So kom ek bid vir ons, en ek wil jou bemoedig, aanmoedig om oor te gaan in aksie, en ook, soos wat ek probeer deel maak van my lewe, gedurig van mense te vra, waarvoor kan ons vir jou bid, en hoe kan ons jou help? So kom ek bid, Here, ek bid 'n bo-natuurlike beskerming op die gemeente, ek bid 'n bo-natuurlike genesing op die mense wat siek is, Here, dankie dat U lewensasem in ons geblaas het, Here, en mag mense en mag ons op U woord mediteer en mag U woord ons transformeer sodat ons kan krag kry om te volhard. Here, in die naam van Jesus, dankie vir die werk wat U in die kruis gedoen het. En Here, ek bid dat U hierdie dorp sal beskerm. Ek bid dat U die gesondheidswerkers sal beskerm, Here. Dankie dat U die een is wat genees, dankie dat U die een is wat ons standvastig maak. In die naam van Jesus, Here, ons sit al ons hoop op U, en dankie ook vir die beskerming wat U vir ons dien. Ons is lief vir U, Here, en wys ons hoe ons U hande en voete kan wees in hierdie tyd, in die naam van Jesus. Amen.